Waaroor is jy alles dankbaar? As jy moet dink vandag, wat kan jy voor dankie sê? Navorsing sê dat mense wat meer dankbaar is en bewus is van dankbaarheid in hulle lewe, is mense wat gesonder is. Hulle het minder spanning, hulle slaap beter in die aand en hulle word nie so makkelijk eintlik deur die dag omkant gevang nie. Hulle sê mense wat met dankbaarheid leef, het meer vriende. Hulle raak nie sommer jaloers nie. Hulle is nie so agressief nie. Maar uiteindelik is mense wat werklik dankbaarheid in hulle lewe het, is mense wat bewus is daarvan dat dit nie eintlik deur hulle toedoen kom nie, maar eintlik deur iemand groter se toedoen aan hulle gegee is. So vir ons as Christene is dit 'n herinnering dat die Here eintlik vir ons alles gee. Psalm 100 sê, gaan die poorte in met dankliedere. Wees bly en loof en prys en wees dankbaar vir dit wat jy in jou lewe het. So gaan vandag in en kyk waarvoor kan jy alles vir die Here dankie sê wat hy alles in jou lewe vir jou reeds gegee het.